Clarissa, clairvoyant, die verdwyning van Demi Patrick, episode 4. Francois was reg, kom Clarissa agter toe Geoff net na 15 middag daar stilhou en sy hom by sy duur Porsche Cayenne 4 trek ontvang. Geoff voel skuldig en bekommerd en hy het meer geld as wat hy wil weggee of verloor. Sy neem hom na sy kamer toe waar hy sy sakke neersit en stap vooruit na die lapa waar Francois vir hom wag. Die man is duidelik ongemaklik oor die feit dat sy hom en die ander vrou in haar gasthuis ontvang het en dat sy nou van alles weet. Dit was voor hy en Demi ernstig probeer het om te versoen, maar dankie dat sy hom nie veroordeel nie. Hy praat te veel en te aanhoudend. Nie my plek nie, antwoord Clarissa en trek haar skouers op. Lorraine is nie die oorsaak van ons huweliksprobleme nie. Verdedig Geoff die situasie steeds toe hulle by die lapa instap, sy is die gevolg daarvan. Ek het haar ontmoet op 'n stadium, toe ek reeds besef het dat my en Demi se huwelik in geen 1000 jaar van Sondag sou kon werk nie. Dit was al 2 jaar gelede. Datums Geoff, wys Francois daarop, nadat hulle blad geskit het. 3 weke tevore, kuier jy en Lorraine hier, by Kleerskaya. 7 of 8 dae later is jy met Demi by Dana en Anna se onderste boheid. En dit is van daar af wat sy in die middel van die nag weggery het. Het dit dalk te doen met die feit dat Clarissa beslis sou gesien het wie almal na middernag met haar in die BMW by die hek sou uitry. Toe kies jy 'n ander gastehuis waar julle tweetjies ongesiens kon wegkom? Vra Francois. Nee, dit was glad nie die rede nie. Demi wou na iets in die omgeving kom kyk en ek was bang dat die gasvrou van Kleerskaya sou ontdek dat ek 8 dae tevore met 'n ander vrou hier was en dalk haar mond sou verbypraat. Jammer, Clarissa. Is dit so? En waarna wou Demi kom kyk? Daag Francois uit. 'N ou spoorwegbrug van klip wat sy kleintyd op 'n skildery in haar tannie se huis gesien het. Ek het 'n video daarvan op my Facebook bladsy gesit toe ek kustig alleen hier was, 8 dae tevore, en sy het dit natuurlik gesien. Die antwoord kom vinnig, baie glad. Of Geoff het die antwoord goed ingestudeer of hy praat die waarheid. So nie een van julle twee die vorige week 'n paar goeie afgronde in die omgewing geïdentifiseer waaroor 'n vinnige BMW in die middel van die nag kan stort as daar met die remme gebeter is nie? Vra Francois soeterloops. Is jy nou mal, Francois? Geoff is onmiddellik woedend. En vir wie beskuldig jy nou eintlik? Ek is die slagoffer hier. Dink jy ek sou jou gehuur het om my te help as ek weet dat ek so iets gedoen het? Dit is te maklik om 'n hoë profiel veelkar iewers in 'n afgrond met 'n chopper of 'n drone op te spoor of met Matrix. Buitendien, ek is nie op soek na die kar nie. Ek soek die vrou in lewende lywe sodat ons kan skik en die egskeiding kan afhandel. Nou hoekom follow met 'n storie van versoening? 'n tweede witte brood, al die leuns, sou Clarissa ook graag wou weet. Vir haar ouers en familie, ons vriende, anders sou ons natuurlik nie toegelaat het om alleen saam weg te gaan nie. En dit was nie my idee nie, dit was Demi se. Ek sê vir jou, daardie vrou speel ons almal, dit is so slim, roep Geoff magteloos uit. Wel, ek gaan 'n slag met jou pad langs praat. Daar is 'n ferm klank in Francois se stem. Hy sit sy beheer neer. As die koerante van Lorraine te hore kom, gaan hulle jou nog meer grind. En terloops moet nooit weer hierdie soort inligting van my weerhou nie. Niks wat in die laaste tyd gebeur het nie. En veral nie iets wat kan help met my ondersoek na die saak nie. Ek het nie gedink Lorraine se aandeel is relevant nie. Die uitdrukking op Geoff se gesig vertel egter 'n ander storie. Hy is uitgevang. Hy gooi sy arms in die lug. Alright, ek is jammer. Wel, ek is nie omgekrap omdat ek dink jy is 'n dromedaris nie. Jou lewe is jou lewe en jy kan doen wat jy wil. Maar in 'n ondersoek soos hierdie sal die polisie en koerante sekerlik in jou buiteegtelike verhoudings belangstel. En as Demi
sy lijk dalk iewers op 'n strand uitspoel en kom daar dalk later 'n hofsaak as iets na moord lyk, tel alles klaar teen jou. Impliseer jy regtig dat sy waarskynlik dood is en dat alles, volgens jou mees onlangse inligting, daarop dui dat ek haar moordenaar is. Geoff se stem klim van verontwaardiging. Ek gaan julle twee los om lekker te gesels. Clarissa draai na spore om. Sy raap rooi obesin van die stoel naby Francois op. Die kat is besig om die man soos 'n skaduwee te volg. Los die kat en kom sit by ons. Ek beloof, ons gaan nie regtig beklei nie. Francois raak besig met die braaier. Nou maar goed. Geoff, wat gaan jy drink? Clarissa sit die verontwaardige diertjie weer op sy stoel neer en gaan sit langs hom. Sy beduie vir Geoff na die kroegie met sy eie yskasie in die een hoek. Daar is nie 'n groot verskeidenheid drank in nie, maar help jouself asseblief. Dankie. Geoff is steeds nie op sy gemak nie. Hy skink vir homself 'n dubbele dop whisky en vul die res van die glas met ys. Ek is jammer as jou vertroue in my geskok is, Francois, maar moet my asseblief nie in hierdie stadium in die steek laat nie. Francois pen Geoff met daardie nou kenmerkende regheid kyk van hom vas. Hy is nie van plan om doekies om te draai nie. Dit is nogal moeilik as die een leun na die ander uitkom. Vooral die een waar nie een van julle van plan was om die huwelik te red nie. Net jou finansies. Slegs die ruk van die hand waarmee Geoff sy glas vashou, verklap die feit dat daardie woorde thuis kom. Of harre, raas Geoff. Ek verwag nog steeds dat iemand enige oomblik gaan bel en 'n reuse losprys vir haar eis. Jy en die polisie het al menige kere self aan daardie moontlikheid gedink. Dit was my eerste gevoel, maar dit raak nou bietjie lank vir daardie moontlikheid, keer Francois. Sy stem raak daarom nou meer simpatiek, selfs genaakbaar. Dit is al 8 dae, jy weet. Hulle laat my sweet. Hulle wag dat haar ouers en die koerante my grind, man. 'N spiertjie spring in Geoff se wang. En ek wag vir proof of life. Wel, en as sy dood is? Vra Francois. Dink jy sy is dood? Wat laat jou so iets vermoed? Het jy op iets afgekom? Wil Geoff onseker weet. Nog nie, maar die moontlikheid is natuurlik nie uitgesluit nie. 8 dae is lang vir iemand om spoorloos weg te raak. En dit, nadat haar foto's dwars oor Facebook is, 2 keer in die koerante en op nasionale televisie verskyn het. Francois stap na die yskas toe. Clarissa, kan ek vir jou glas wyn skink? Ja, dankie. Ek weet nie wat die sondagplan koerante van plan is om môre oor ons te skryf nie. Erken Geoff en sit sy glas neer. Hy bedek sy gesig met hande, asof alles vir hom skielik net te veel raak. Hulle is al van gister af op my spoor. Dit is hoekom ek my foon afgesit het. Maar môre lees ons en meneer Patrick kon nie vir kommentaar opgespoor word nie. Het jy geen idee hoekom hulle jou soek nie? Francois het 'n glas wyn in Clarissa se hand. Volgens my suster was daar blykbaar 'n maand gelede goed op Demi se Facebookblad wat sappige skinnernies kon maak. 'N openlike flirtasie tussen haar en haar prokureur. Moenie my vra wat dit was nie. Ek is nie op Facebook nie, sê hy. Mens moet versigtig wees wat jy op Facebook skryf. Dit is regtig baie openbaar, waarskynlik Clarissa. En hoe profiel ouens met geld wat droog maak op Facebook verkoop koerante. Die joernaliste krap in alles en blaas enige iets op tot voorbladnuus, bevestig Francois. Dit gee almal stof tot nadenke. Dit is lank stil tussen hulle en slegs die verfgedreun van karre wat op die hoofweg verbygaan is hoog hoorbaar. Het jy enige plan van aksie vir môre? Het jy my laat kom vir 'n uittrap sessie of omdat daar leidrade is wat ons moet opvolg? Vra Geoff hoopvol.
Achter hom breek die ondergaande son in 'n vol spektrum van kleure. Daar is nog nie veel om op te volg nie, moet ek erken. Ek wil graag weer met jou gesels oor julle laaste 3 dae saam voor Demi se verdwyning. Miskien sal ons na plekke toe ry waar sy moontlik kon gaan wegkruip. Francois draai na Clarissa. As jy in haar skoene was, waarheen sou jy byvoorbeeld ry? Het hy meer vertroue in haar 6de sintuig as wat sy self het? Of spot hy met haar, wonder sy. Sy ignoreer die vraag en draai na Geoff. Ek neem aan, Demi het ook 'n selfoon gehad. Wat het daarvan geword? Dit is by my. Kan jy glo dat dit die enigste ding is wat sy nie daardie aand met haar saamgeneem het nie? Ja, kan nogal, wil sy antwoord. Maar soms is stilbly die beter opsie. Geoff praat verder. Maar daar was niks vreemd op die selfoon nie. Die polisie het reeds daarna gekyk en al die state gekontroleer. Clarissa vra, het jy die foon dalk hier en mag ek asseblief daarna kyk? Miskien gretig om onder hulle oë uit te kom, staan Geoff haastig op. Natuurlik, ek gaan hul dit gehou. Francois wag dat Geoff buite hoor afstand is voordat hy vra, is jy seker jy sien kans hiervoor? Ek wil jou nie betrek by enigiets wat vir jou pynlik mag raak nie. Soms stel ek niks op nie. Sy soek na die antwoord. Hoe gee mens definisie aan iets wat uit 'n ander dimensie na jou aan toe kom? Vibrasie? Miskien is dit die beste beskrywing. Die Francois, soms voel ek niks. Maar wanneer iets verkeerd is, sal ek dalk weet. En dink jy hier is iets verkeerd? Wel, Demi Patrick is dood, Francois. Ek twyfel nie daaraan nie, en wat met haar gebeur het, en waar haar liggaam op die oomblik is, kan ek nie vir jou sê nie. Miskien sal ons dit nooit weet nie. Wel kon jy al 'n liggaam opspoor met jou gevoel, vra hy. Daar was al gevalle, ja, antwoord sy vaag. Sy wil hom nie onnodig hoop gee nie. Met mense en ons een kat. Hele een kat. Hy slaag daarin om sy gesig reguit te hou, maar agter daardie blou oë dreig die humor om 'n stout stormpie te ontketen. My kinders was klein, verduidelik Clarissa. Ons was die naweek weg en niemand anders moes ons katte versorg. Met die terugkom was Skieter weg, die kinders se kat, en hulle was natuurlik troosteloos. Toe ek aan die kat se slaapkussing raak, het ek geweet, ons katjie gaan nie terugkom nie. Hy is dood. Stan en die kinders het natuurlik aanhou soek tot Dinsdag aand. Stan was in sy studeerkamer en ek het op die bed gesit en lees. Waar was die kinders? Vra Francois. Riet in die bad en Rikus voor die TV. Terwyl ek nog so sit, stap Kita agter die kamer se toegetrekte gordyne uit. Ek kon omval van skrik en verbasing, maar toe ek hom roep, gee hy my 'n vreemde kyk. Draai om en spring weer tot op die vensterbank. Ek het dadelik uitgeroep en probeer keer dat hy wegkom. En toe jy aan hom raak, is al niks, neem Francois aan. Nee, ek het nie aan hom kon raak nie. Hy het agter die gordyn verdwyn voordat ek naby genoeg was. Dit was toe ek die gordyn ooptrek, dat ek sien dat al die vensters toe en op knip was. Niks kon in of uit nie. En die volgende oomblik sien ek het duidelik. Bloed, 'n swart plastiek sak. Ek ruik vullis en sien die nommer 3 en 7 baie duidelik. Dit mag miskien vir jou dramaties klink, maar dit lyk asof die nommers met rooi bloed geskryf is. Hemel, jy laat my hare rys, erken Francois. Eers die volgende dag, toe ons asblikke uitneem vir die munisipaliteit om te kom haal, besef ek dat die kat se oorskot waarskynlik iewers in 'n asblik is. Ons huis se nommer is 28. Ek het straat op gehardloop en daar was dit waaragtig. 'N swart munisipale asblik met nommer 37, so half slordig in rooi daarop geverf. Verf wat geloop het terwyl dit nat was en soos bloed lyk. En die kat was in die asblik? Francois raai reg. In 'n swart sak in die asblik. Kieter het oor die straat gehardloop, onder 'n kar beland en sy Moses teëgekooi. Toe gooi iemand hom in daardie asblik.
en die ander gevalle? Nee, Francois, nie nou nie. Miskien vertel ek jou eendag, wanneer ons mekaar beter ken. Te veel inligting en hierdie man hardloop dat hy klein word. Net daarna kom Geoff terug. Hy sit twee selfone woordeloos op die tafel neer en gaan skink vir homself nog 'n drankie. Dit is soos altyd vir Clarissa 'n onstuimige ervaring om gevoelens wat sy meestal spontaan kry, doelbewus aan te skakel. Sy steek haar hande uit na albei fone. Die een straal 'n warmte uit, lewe. Dit is Geoff se foon. Sy tel die ander een op. Dit is koud. Maar toe sy dit nader bring, is dit asof daar 'n ander een in sy plek op die tafel agterbly. Sy maak haar oë toe. Die ander foon is in 'n kleurvolle, handgemaakte sakkie met borsdiersel en krale. Turkye. Die selfoonsakkie kom uit Turkye, vermoed ek. Die foon is gestel om te vibreer en nooit te lui nie. Maar nou is dit dood. Die foon se battery is pap. Nee, ek hou dit gelaai vir ingeval sy gebel word. Ek het gister weer al haar vriende daarop geskakel, net om te hoor of iemand haar nie intussen gesien het nie, of van haar gehoor het nie. Geoff kyk stip na Clarissa. Hoe het jy geweet watter een is haar foon? Hierdie is nie Demi se enigste foon nie. Dit is nie die foon wat sy in die laaste tyd gebruik het nie. Sy het dit gehou as rookskerm. Die ander foon is in 'n sakkie om haar nek waar sy nou is. Wat? Francois is opgewonde. As daardie foon Gerika is, kan ons haar opspoor. Sy moes tog 'n idee en bewys van adres gelewer het om 'n foon te kan koop. Weet jy wat die nommer is? Nee man, is jy nou laf? Lag Clarissa. Wat is hier aan die gang? Geoff kyk van haar na Francois en terug na haar. Sy kan amper voel hoe sy kop moet draai van inligting overload. Ag, niks besonder nie, Geoff. Is daar enige foto's op jou selfoon wat jy geneem het tydens jou vakansie in die omgewing? Francois is gelukkig nie van plan om vir Geoff 'n langdradige verduideliking te gee oor Clarissa se vreemde gawe nie. Hierdie is die enigste en laaste foto's van ek haar geneem het. Die een is by die treinbrug, presies uit die hoek waarop haar tannie se skildery blykbaar gemaak is. Ek moes haar dra tot daar. Plenty geleentheid om haar oor die reling te gooi, nê? Of hoe, glo jy my nou dat ek haar nie skade sou aandoen nie? En hierdie ander foto is by Alzo geneem. Geoff druk 'n paar knoppies en gee die foon aan. Terwyl Clarissa na die mooi vrou met die hartseer glimlag op die skerm kyk, begin die foon woes vibreer, waarna Clarissa 'n onaardse kogelgelag hoor. Damn, dit is grillerig. Sy gooi amper die foon vir Geoff terug. Kan jy nie 'n beter lui toon gekies het nie? Ekskuus, hoe weet jy hoe klink my foon as hy lui? Hy kyk verbaas na haar. In sy hande maak die apparaat geen geluid nie. Die aardappels is gaar. Ek kan dit ruik. Dit brand waarskynlik. Clarissa vlieg op en struikel amper oor haar eie voete om weg te kom. Maar skaars is sy in die kombuis om haar asem terug te kry. Of Francois staan agter haar. Wat het jy gehoor? Vra hy. Die akeligste geluide. Aanvanklik het dit soos 'n onaardse gelag geklink. Of 'n weeklaag. Ek is onseker, maar ek kan jou verseker, dit was skrikwekkend. Clarissa maak haar oë toe om die vrou se verwronge beeld uit te blok. Maar in plaas daarvan om te vervaag, word die gesig net duideliker. Hemel, iets ruik ongelooflik sleg. Die aardappels brand. Die aardappels mekeer niks. Dit ruik heerlik. Francois maak self die oondse deur oop. Hy is reg. Dit was nie die aardappels wat sy geruik het nie. Wat sy geruik het, was die skerp reuk van verrottende vleis. Dat Clarissa deur die res van die aand kom, is slegs genade. Sy kan skaars eet, want die stank bly haar by. Teen 10:00 maak sy verskoning om te gaan bad en in te kruip, maar die slaap bly weg. Later kom sit oorlede Stan by haar op die bed se rand. Sneeubal sien hom ook. Sy gaan skuur teen sy wasige beeld en hy raak haar teer aan.
Vanaand was nie aspris nie, Stan. Ek het net gevoel die mense het my nodig en dat ek dalk kan help. Verduidelik Clarissa in trane, want sy weet hoe 'n afkeer hy daarin gehad het as sy aan voorwerpe raak en verklaar dat sy iets meer daarin voel as bloot net wat dit is. Ek sal nie weer nie, ek beloof. Maar soos die vorige kere, kyk hy net na haar, met 'n vreemde, hartseer uitdrukking op sy gesig, voordat hy die kat een kant toe skuif en woordeloos wegraak. Moet asseblief nie net na my kyk nie, praat met my, snik sy, eers sag, maar later skeur het uit haar lyf en sy skree agterna. Kom terug, moenie weer weggaan as ek met jou probeer praat nie. Clarissa, hey, word wakker. Ek dink jy het 'n slegte droom gehad. Iemand raak aan haar arm en dan aan die nattigheid op haar wang. Dit is Francois Duval wat oor haar buk. Sy sit verward regop en trek die laken tot onder haar ken. Met haar ander hand probeer sy die spore van die trane van haar gesig verwyder. Ek het jou hoor skree en kom kyk of hier 'n probleem is. Is jy alright? Hy maak 'n onbeholpe gebaar met sy een hand. Jammer, ek moes jou seker nie by die Demi storie betrek het nie. Ek het van Stan gedroom, sê sy. Het was nie 'n droom nie. Hy was hier. As mens eers oor hulle begin droom, raak het beter. Of so sê die mense wat 'n studie van die rouproses gemaak het. Baie Francois. En droom jy soms van klein Francois? Dikwels. En dan huil ek weer. Mens hou nie op om te verlang nie. Maar ek glo en aanvaar dat hy op 'n beter plek is. Ons sal hulle waarskynlik weer eendag sien. Francois wag 'n oomblik voordat hy vra, kan ek vir jou pilletjie bring wat jou sal laat slaap? Ek gebruik dit soms as ek nie in 'n vreemde bed aan die slaap kan raak nie. Dit is 'n natuurlike produk wat ek soms oor die toonbank koop. Mens voel ook nie die volgende oggend asof 'n trein oor jou gery het nie. Ja, dankie, ek dink tog ek moet so iets probeer, sê sy. En dit werk, sy trek sneeubal nader en met die kat teen haar bene slaap sy soos 'n klip. Word vervolg.